Hallo almal. Ek groet julle hier uit Jacobsbaai uit, namens Weskus Woord. Jesus het toe nie gekom nie. Die wegrapping het nie plaasgevind nie. Wat nou? Wel, dis baie eenvoudig. Jesus se opdragte staan nog steeds. Hy het gesê werk terwyl dit dag is, want die nag kom wanneer niemand kan werk nie. Daar's werk vir ons om te doen. Ek sien so 'n strokiesprent tekening van 'n kerk met 'n bordjie voorop wat sê, as jy dalk die wegraping gemis het, ons is Sondag oop vir diens. En dis die regte gees. Alles gaan aan soos Christus vir ons gesê het. Ons waak nog steeds, want hy kan enige tyd kom en sy koms is nou nader as 25 of 24, 23 September is nou nog nader. So ons waak nog steeds en ons werk. Daar is siele wat gered moet word, daar is huwelike wat gered moet word, daar is verhoudings wat versterk moet word. Daar is bejaardes wat in eensaamheid sit en met pyn te kamp het elke dag, wat behoefte aan bemoediging het. En soveel ander probleme en ellendes in ons samelewing. Dis ons taak wat Jesus ons gegee het. En julle onthou die gelykenis van die twee seuns, waar die pa gesê het vir die eerste seun, werk in my wingerd. En hy het gesê, ja pa, en hy het nooit gegaan nie. En toe vra hy vir die tweede seun, en hy weier toe om te gaan. Maar toe kry hy later spyt, en hy het tog gegaan. Mag ons van hierdie laaste seuns wees, wat spyt kry oor ons dalk nie betrokke was soos ons moet nie. En kom ons klim in en werk in sy wingerd. God seën u tot ons weer gesels. Totsiens.